Ian Cornelius. Heel agter van Stanford Universals. Hy kry hierdie kompetisie aan die gang en hy hang hom baie baie hoog. En goed die afskopbal geneem deur Morris Orendal. En span die bal terug vanaf die hand van Leighton Berry af. En is 'n groot dra vir die nuwe man. Dis Jason Enrico Martins. En weer een strafskop aan Hawston. En hierdie een in trefafstand. Kom hy nader met die regtervoet. Het lyk goed, paal toe. En die vlag gaan op. Vassar. Kawan. Skep skop. En hy maak sake. Sake gelyk op. Ingesit deur Plaatjies. Baie beter skrum. Ja. Philander. En Warwick Philander gaan hoog vir die eerste 5 punte. Philander. Hy maak geen fout met daardie een en is duidelik in die skermskoot. Wat beweeglik is. Philander weer met die spasie wat hy sien agter. Agterna is dit deur Kennedy. Wie gaan hom kry? En mens, dit is fantasties hier in Caledon. Dit is fantasties. Dit is fantasties. Om die telling 17 punte teenoor 3. Het gaan baie baie moeilik wees teen 'n baie sterk wind. Okay. Maar wat saak maak is dat hulle oor die witlyn gekom het. Can you check the ground for me, please? Skeidsregter wat nou die TMO mee gesels. Gaan net na die grounding kyk. Okay. Okay, I can stick with my own field decision. There is a try. Stick with your own field decision as hy woord met die bal in hand. Voordat ingerol by die voete van August en daar staan hy doodstil. Use 9. Use it as 9. Use it. Stay back. Plaatjies na die tuskant. Kennedy daarso. Tackle. Tackle, score. En nog 'n 3. As jou plek in die finale op die spel. Stanford Universals wat nou die speel wegdoen met bal in hand. Kom hy deur die hande, is man aan die buitekant. Kleinsmit. En daar gaan gekyk word na daardie een. Matset Kleinsmit het sekerheid daarin gekry. En dan word aan die middelveld weggebreek. Opgetel deur Dixon. Verby op veld af. Voordeel is verby. Oh, en dan is het weer Jones wat hom aanslaan. Dixon wat hom in die hande kry. En Brandon Lee Dixon. En weer maak hulle dit. Briljant geneem deur Fischer aan die lyn staan. Dryfmaal opgesit. En steeds Hawston! En hulle gaan oor die doellyn vir Oulaas. En daar bere hulle die Universals hier op Caledon. In die Overberg Challenge. Hy is feitelik iets van die verlede. Vla gaan op. En dis die fluitjie van Keaton Oliver. Wat sê dis dit vir wedstryd 1 aan hierdie dag. Hawston skrik vir niks. 34. Stanford Universals 13. Wat 'n titaniese, magnatiese, fantastiese wedstryd het ons sopas. So pas aanskou.